Brande, betogings en skade. Dit was Wes-Kaapse boere se lot die afgelope paar weke. Maar wat sê die plaaswerkers hieroor? Johan van der Merwe het met 'n paar van hulle gaan gesels. Hy sê gou vir my hoe voel jou hart nou na die 2 weke wat verby is? Ja, hulle sê meneer, wat die 2 weke hulle nog gaan verby, wat hy mense hulle maak vir die toy hierso, het ek kragtig gebrand. Hierso by my hart hulle sien nog nie lekker gevoel nie. Hulle sê mos hy kraat is ons ding is 'n goede van ons hulle gaan werk daarin. Hulle kan vir die mense miskien as hulle wil nou toy maak. Hulle kan toy maak. Hulle moet net by die bestuur van ons, hulle moet daar by hom bietjie praat saam hom. Es is nodig hulle moet sommer krate brand alle goede nie. Kyk, ons was bang. Want kyk, die ding is van ons daar was 3 gemeenten al die klas die beding. Kyk, ons het nou as het ware, ons het nie goed verplunder en so rond. Ons het maar net ons as leerlinggemeenskap het ook maar net saam beweeg. Oor jy bang is? Oor dat ons bang is. En wie het jou kom dreig? Niemand het nou nie gedreig nie, maar kyk, in die groot groep waar ons nog gepraat het en waar ons nog gesê het maar ons moet terug gaan werk toe, was daar vir ons gesê maar die man wat voel hy wil werk, hy sal maar net sien wat met hom gebeur. We staan in die groep. Wat het hulle gesê, wat gaan met jou gebeur? Byvoorbeeld, hulle gaan ons huise uit, die huis wat ons nou in bly, brand ons sommer uit met familie en al. Verstaan, want ek is getroud, ek het vrou en 2 kinders. Kyk, ek meen as ons regering nou net standpunt inneem en nou alles nou, sal ek maar sê daar, dan sal ek sê die landbou sal nie soveel verander nie. Meen, want kyk, kyk, ons het mos aan 'n groot deel aan landbou. Maar ons sal ek maar sê die landbou kan verbeter en so aan. Sal ek maar sê ons as mens. Tau, as jy kan, sal jy op 'n ander plek werk of laat jy van die plaas werk? Ek laat van hier so werk meneer, dis hoekom ek het die werk hier geleer. Ek het die eerste keer gewerk hier. Nou ek ken nie ander werk hier, net die werk wat ek ken nou. Dis hoekom ek lief vir die werk wat ek. Wat wil jy met jou kinders? Moet jou kinders ook op die plaas werk eendag? Nee, ek wil nie my kinders kan hier werk nie. Waar moet hulle werk? Ek wil moet op die eerste by die klap by die skool en dan kan jy julle self kan sien waar gaan hulle werk.